Familie, dis tog 'n boodskap wat ons almal so goed ken. Die goeie herder. Ons het tog hoeveel keer al kinderpreke gehoor, liedjies gehoor, boodskappe gehoor oor die goeie herder. En tog bid ons so gereeld, Here, praat meer met ons. Maar ons bid nie gereeld, Here, help hierdie ore om vir 'n slag te luister nie. Nou, my vrou besit 'n dier, 'n spesie wat ek nooit in my lewe sal kan verstaan nie, katte. En sy het hierdie speelding waarmee sy graag met hulle speel. Ek is 'n hondmens, 'n kat is 'n interessante dier. En hierdie speeldingetjie kan net so daai kat se aandag aftrek. Ons sit ook so lekker en kyk TV en dan begin jy hom net so speel en dan sien 'n mens daai kat se piepele begin so groot word, soos sy aandag afgetrek word. Nou ons het nou lammertjies hier gehad, maar ek wonder wat is die dinge wat hulle aandag aftrek? Wonder wat is die dinge wat die skape van die Here se aandag aftrek? Want ons sien dat die goeie herder roep, wat hy mos gedoen het, hy roep sy skape, hy sê, kom, volg my, kom. En hierdie lammertjies was baie soet gewees. Maar so gereeld, dan hoor ons nie meer die herder nie. Ons is nie meer ingestel nie. Ons sien eerder hierdie ding wat voor ons fladder, hierdie ding wat ons aandag aftrek, hierdie ding wat maak dat hierdie oortjies nie meer so lekker wil werk nie. In die lig daarvan wil ek graag saam met julle lees uit Johannes hoofstuk 9. Johannes hoofstuk 9, ons lees saam vanaf vers 1. En ons gaan so 'n paar gedeeltes saam lees. En ek wil vir julle vra, is altyd 'n beginsel wat ons toepas in Veritas Bybelskool. Dis die valskermmannetjie. Is daar nog van julle wat die valskermmannetjie kan onthou? Die valskermmannetjie spring uit hierdie vliegtuig uit of helikopter uit. En terwyl hy nou moet land, moet hy eers rondom hom kyk. En hy moet kyk, wat is hier onder? Is dit veilig om te land? Wat sien ek? Waar is ek? Hoe lyk my omgewing? En so wil ek julle uitnooi dat terwyl ons hierdie teks lees, wees jy ook daai valskermmannetjie, kyk ook rond, klim in hierdie teks in en probeer dit saam beleef, die gebeure wat hier afspeel. Sien jouself daar staan. Plaas jouself in die skoene van een van die disippels. Johannes 9 vanaf vers 1. Terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se? En Jesus antwoord hulle, dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouers se nie, maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word. Wat ongelooflik is van hierdie teks so ver, ons gaan dan nou 'n bietjie verder lees, is ons Here Jesus, God in mensvorm. Stel jouself net dit voor. Hy is besig om te stap saam met sy disippels. En ek wonder baie keer wat s'ie goed waaraan Jesus dink. Ek weet nie of julle so is nie, ek is so. As ek dink, dan stap ek in 'n gang op en af. Ek kan nie lekker sit en dink nie. Maar ek sal stap met 'n boek of iets terwyl ek lees of terwyl ek dink. Ek hou daarvan om te stap. En nou wonder ek, wat het Jesus gedink terwyl hy nou so gestap het? Dink hy die koninkryk van God moet kom en die kruisiging lê voor en Judas gaan my verraai en Petrus gaan my verloon en hy's besig met hierdie ernstige goed. Dis nou maar wat ek dink. En daar is 'n man wat blind is. En die man sien nie vir Jesus nie, want hy's blind. Maar Jesus sien hom. En laat dit net gou vir 'n oomblik drop, net insink. Jesus sien hom. Ons letterlike vertaling sê vir ons, Jesus het hom opgemerk. En ons kry hier die idee van Jesus wat stap met sy disippels en sê, sorry Petrus, hou net gou jou storie, wag net gou. Het jy daai man gesien wat blind is?
Dit is 'n eienskap van 'n goeie herder. Ek het net nou daai sterk mannetjie opgetel en hy het gekyk of al sy skape daar is. Jesus merk op. Daai man, daai ene. En onmiddellik begin sy disippels hierdie vraag vra, maar is dit nou sy sonde of is dit sy ouers se sonde? Ons verstaan nie lekker wat hier aangaan nie. En Jesus help hulle reg, julle vra verkeerde vrae. Maar God sal sy werke deur daai man aan die wêreld openbaar. Nou sien ons as ons verder lees dat Jesus doen 'n wonderwerk en op 'n baie interessante manier. Hy gaan na hierdie man toe, die man wat blind gebore is. En net so terloops, net so voetnotaatjie. In die Bybelse tyd het hulle geglo dat jy kan 'n bose gees uit iemand uitdryf, die bose oorwin, van iemand wat stom geraak het of blind geraak het. Maar as iemand so gebore is onmoontlik. Die mag is net te groot. En Jesus gaan na hom toe en die vreemdste ding, hy spoeg in die grond. En Jesus meng die grond so 'n bietjie met die spoeg en hy maak 'n tipe van 'n klei, bietjie van 'n modder en hy plak dit op hierdie man se oë. Nou weer eens, as jy die helikoptermannetjie is, as jy nou in daai man se skoene was, jy is so 'n bietjie vreemd. En hy plak hierdie modder in sy oë en hy sê, gaan was dit af. Gaan was jou oë uit, gaan was jou gesig. En wat interessant is, waarna dink dit ons, as hierdie herder by hierdie skapie kom, hierdie lammetjie, wat blind is, wat nie meer kan sien nie, en hy spoeg in die grond en hy meng het en hy plak hierdie modder op sy oë. Dit vat ons mos terug na Genesis toe, waar die Skepper kom en die mens maak. En hoe maak hy die mens? Stof van die aarde, uit klei uit modder, grond uit, maak hy die mens. En Jesus los vir ons leidrade. Ek is nie net 'n profeet nie. Ek is nie net 'n persoon wat 'n paar wonderwerke hier en daar kan doen nie. Ek is die Skepper God. En dit is my skepsel. En ek skep vir hom sig. Ek doen 'n wonderwerk. Nou wil ek vir julle vra, familie. As jy blind is, jy's blind gebore en jy kan sien, kan jy jouself indink? Jy het nog nooit tevore gesien nie. Jy het nie eers 'n idee hoe dit kan wees nie. Kan jy jou indink? Ek het so rukkie gelede, toe ek hier aankom, op 'n vreemde manier, weet nie hoe nie, toe verloor ek gehoor in my regteroor. Dit was so moeilik geweest, want veral in die gemeente, nou preek jy en jy vra iemand, wat dink jy, of ietsie soos dit, ek kan onthou by week van gebed, so moeilik, iemand steek hulle hand op en begin praat, en ek weet nie waar hierdie geluid vandaan kom, en ek begin soek met my oë, waar kom die klank vandaan, en ek kan onthou, na die operasie toe kon hoor, ongelooflik, maar ek het geweet wat om te verwag. Maar as jy nie eers weet wat om te verwag nie, en ewe skielik was hierdie man sy oë uit, en hy maak oop en hy sien, daai lig, daai kleure, vir die eerste keer, daai opgewondenheid, kan julle dink, hy spring op en af, en hy jubel, en hy juig, en hy hardloop terug, na die mense toe wat hom geken het, sy familie, en sy vriende, en sy bure. Hoor wat gebeur. Ons lees vanaf so die middel van vers 7. Hy het gegaan en hom gewas, en toe hy terugkom, kon hy sien. Sy bure en die ander mense wat hom voorheen as bedelaar geken het, nie net gesien het nie, julle, geken het, geweet het wie hy is, dalk al 'n gesprek of twee met hom gehad het, sê toe, maar is dit dan nie die man wat gesit en bedel het nie? Hier maak iets nou nie lekker sin nie, hy dan hier gesit en bedel, want hy kon nie sien nie, en hier kom hy terug en die man sien. Party van hulle het gesê, dit is hy, uitroepteken, hulle saam met hom bly, hulle juig saam met die wonderwerk wat Jesus gedoen het.
Maar party het gesê, nee, hy lyk maar net soos daardie man. Familie, ek het nog nie 'n swakker argument gehoor nie. As ek jou ken, ek ken jou, ek het al met jou gepraat, ek het al jou blad geskit, ek weet hoe lyk jou gesig, ek weet hoe lyk jy. En jy kom terug, jy was blind en nou sien jy. Ek sê nee, dis nie regtig jy nie, jy lyk maar net soos daai persoon. Julle, hoe moeilik is dit om te glo? Wat trek jou aandag af? Wat maak dat jy nie sien nie? Dit is ek, het hy self gesê. Kyk, dis ek. En hy kon waarskynlik vir hulle sê, julle ken my. My naam is Pietie of Kosie. Ek weet wie jy is. Julle ken my, julle het mos al met my gepraat. Nee, hy lyk maar net soos daai man. Dis nie hy nie. Ons sien amper die skouers wat opgetrek word. Nee. En dis iets wat ons tog gereeld ook raak sien. Is dit nie so nie? Julle sal dit nie glo wat het gebeur nie. Ek was siek gewees. Die dokters het vir my gesê, daar's geen manier dat hulle my kan help nie. En toe ewe skielik kry ek hierdie oproep van 'n dokter wat vir my gehoor het, en hy sê, daar's hierdie behandeling wat beskikbaar is, en hy weet wat is fout, en hy kan my help. Prys die Here. Ja, dit is 'n regte wonderwerkie, jy weet, die mediese tegnologie het nou al so verander, en wat verhoed jou oë om te sien? Is ons al so gekondisioneer deur die wêreld om al wat God se wonders is, net bloot te ignoreer. Daar moet seker verduideliking wees, daar moet seker 'n rede daarvoor wees. Hulle vra toe vir hom, maar hoe het jou oë dan reg gekom? En hy antwoord, die man met die naam Jesus. Nou julle, hierdie persoon weet nog nie wie hy is nie. Dit is soos iemand wat vars tot bekering gekom het, wat 'n ontmoeting met die Here gehad het. Julle, ek weet nie hoe om die Here te aanbid nie, ek weet nie hoe om te dien nie, ek weet nie waar ek begin nie. Alles wat ek wil sê, is ek wil net die Here loof en prys. Ek weet nie hoe nie. So vars, net mooi ontkiem, né? En ons sien iets hiervan, en hy antwoord, die man met die naam Jesus het 'n bietjie klei aangemaak en dit aan my oë gesmeer en vir my gesê, ga na die Siloam toe en was jou. Ek het gegaan en my gewas en ek kon sien, uitroepteken. Hulle respons, waar is hy nou? Vra hulle vir hom toe. Ek weet nie, was sy antwoord. Hulle haal so die wind uit hierdie ou se seile uit. Want hulle wil nie glo nie. Hulle wil nie hulle oë oopmaak nie. Hulle wil nie hoor nie. Dit is soos kindertjies, klein laerskoolkindertjies, as jou maatjie klomp goed vir jou sê en jy druk jou ore toe en jy sê la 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 la. Jy wil nie hoor nie. Maar toe maak hulle 'n plan. En hulle sê, wag, kom ons vat nou vir hom na die fariseërs toe. Want die fariseërs is die slim mense. Hulle sal mos nou weet wat het gebeur. En so kom hy by die fariseërs aan, en die fariseërs vra wat het gebeur, en hy vertel, en hy is opgewonde en passievol. En hulle sê, ja, maar hy het jou op 'n Sabbat genees. Dit is maar sleg. En hulle sê, maar ons dink in elk geval jy praat nie die waarheid nie. Kom ons kry jou ouers. En hier kom sy ma en sy pa, en mens sal dink dat hulle sal deel in die vreugde. Hulle kind, hulle volwasse kind, wat van babietjie tyd nie kon sien nie, kan sien. En hulle roep vir ma en pa en sê, goed, van die begin af, wat het gebeur? En ma en pa sê in soveel woorde, wel, ons weet hy was blind gebore, en ons weet hy kan nou sien, maar ons gaan nie meer as dit sê nie. Vra hom self, hy's 'n volwassene. En die rede hoekom hulle nie meer wil sê nie, is hulle was bang dat hulle geban word uit die sinagoge uit. Hulle was bang, hulle verloor hulle lidmaatskap in die kerk. Want so ding klink nie lekker nie.
Klink dan nou vreemd om te sê. Die struktuur laat dit nie toe nie. Ons manier van verstaan hoe God moet funksioneer en hoe hy moet doen, dit bots bietjie. So vra maar self, ons staan terug. So roep hulle maar nou weer die man en sê, goed, van die begin af, vertel nou weer vir ons wat het gebeur. Wie was die man gewees? Was hy 'n sondaar gewees? Jy praat sommer nonsens, ons glo jou nie. En so druk hulle hom oor en oor en oor om te vertel. En toe kom hulle by vers 26, hulle sê toe vir hom, wat het hy met jou gemaak? Hoe het hy jou oë genees? Vra hulle weer vir hom. Ek het julle mos al vertel. En julle het nie geluister nie. Antwoord hy, hoekom wil julle dit weer hoor? Julle wil tog nie ook disippels van hom word nie. Sjoe. Hoekom wil julle dit weer hoor? En gemeente, dit is waar die vraag vir ons gevra word. Die goeie nuus van Christus, van hoop, van opstanding, van nuwe lewe, van oë wat kan sien, ore wat kan hoor, harte van klip wat in vlees verander, word gemanifesteer in hierdie wêreld. Dit loop oor. En hierdie man getuig van die goeie nuus wat in hom gedoen is, soos ek en jy ook getuig van die goeie nuus. Dit is hoekom ons vanmôre hier is dit nie? Om die evangelie te deel. Maar dan vra hierdie man 'n vraag, hoekom wil jy dit weer hoor? Wat is jou intensie om dit weer te hoor? En nou wil ek vir julle vra, ons doen so 'n bietjie introspeksie. Mag ek vra, wie van julle is nou al om en by 10 jaar in 'n kerk? 10 jaar. Is daar 'n 20 jaar? Is daar 30? Is daar 50 jaar? Is daar 'n 70 jaar? Is daar 'n 80 jaar? 85? 90? Hoekom wil julle die boodskap van die goeie nuus weer hoor? Is dit sodat ons saam kan jubel en juig daaroor? Ons hande die lig kan opgooi en sê, Here, aan U alle eer. Ek was ook blind, maar nou sien ek. Of is dit laat ons kan vra, ja, maar waar is die meriete? Ja, maar daar moet seker 'n verduideliking wees. Hoekom? Hoekom is jy hier? Ons sien dan 'n interessante verwikkeling, en ek spring nou na hoofstuk 10 toe. Dis oorspronklik ons fokusteks, maar ek het so vasgehak by hoofstuk 9, want hy het vir my vasgegryp, julle, maar ek deel graag met julle dan hoofstuk 10. Vanaf vers 22. Wat hier gebeur is, Jesus doen wonderwerke, en die fariseërs hou nie daarvan nie. Hulle weet nie wie hierdie man is nie, hulle weet nie waarmee hy besig nie. Hy genees op die Sabbat, hy breek hulle reëls, hy breek hulle verstaansstruktuur. En dan speel die volgende verhaal af, hoofstuk 10 vanaf 22. Dit was daardie tyd die fees van tempelwyding in Jerusalem. En dit was winter. Nou die fees van tempelwyding het hulle gevier nadat die tempel jare voor dit ingeneem was, afgebreek was, alles wat binne was gesteel is, geloot is, soos ons sê, en selfs afgode in die tempel gesit was, daar waar die tempel was. Die viering van tempelwyding is toe die Israeliete weer die tempel hulle eie kon maak, weer kon skoonmaak, weer hierdie afgode kon uitdraai, toe iets niets begin het.
Hoor julle daai? Iets nuuts, die opwinding van iets nuuts is aan die gebeur. Dit was gedurende hierdie tyd. Jesus het in die tempel, in die pilaargang van Salomo geloop. Die Jode het daar om hom saamgedrom en vir hom gesê. Nou ek wil hê ons moet dit net gou indink. As die woord hier praat oor die Jode, verwys hulle spesifiek na die skrifgeleerdes nou, né? Na die fariseërs veral. Jesus stap hier in die tempelgang. En weer eens mens wonder wat dink hy? Waar is sy gedagtes? En terwyl Jesus stap en ewe skielik opkyk, staan hierdie skrifgeleerders, fariseërs om hom. En hulle sê vir mekaar, nou gaan ons antwoorde kry, nou vat ons hom vas. Hulle intimideer hom. En hulle vra vir hom die volgende vraag. Hoe lank gaan u ons nog in onsekerheid hou? As u die Christus is, sê dit reguit vir ons. En julle, die kommentare sê hierdie is lagwekkend. Dat hierdie manne wraggies vir Jesus sê, hoe lank gaan u ons nog blind hou? Hoe lank gaan u ons nog aan 'n lyntjie hou? Hoe lank gaan u ons nog laat twyfel? Hoe lank gaan u ons nog ongelowig hou? Familie, as ons ry van hier af Windhoek toe, en ons ry 140 km/h, en daai speedkop trek vir ons af. En ons sê vir hom, maar as daar nog 200 bordjies op pad was, dan het ons 120 gery. As jy 'n groot bord nog opgesit het met klomp ligte, en nogal 'n megafoon ook daar gehad het wat sê, onthou, ry 120, dan sou ons by die spoed gehou het. So dit is jou skuld dat ek vinniger gery het. Wat moet Jesus nog doen? Hy genees siekes, hy laat lammes loop, hy laat blindes sien. Maar hulle wil dit nie glo nie. Hulle is soos hierdie klein kindertjies wat sê la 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 la, hulle wil nie hoor nie. Dis soos kinders wat hulle oë toedruk, hulle wil nie sien nie. En dan blameer hulle vir Jesus vir hulle ongeloof. Johannes wat so lief is vir simboliek. Ons kan uiteraard dan maar sê dat hulle blameer die lig van die wêreld dat hulle donker is. Maak jou ore oop. Luister. Maak jou oë oop. Reageer. Hoekom is jy hier? Hoekom wil jy weer die blye boodskap hoor? Hoekom wil jy weet of ek die Christus is? Hoekom? Wat is jou intensie? Is jou intensie om te wil glo? Ons dink aan Jesus wat so 'n rukkie voor dit die lamme genees gemaak het. Wil jy gesond word? Dis 'n vraag. Wil jy? Wil jy sien? Wil jy hoor? Wil jy jou lewe radikaal verander deur om dit oor te gee aan die Here? Jesus antwoord hulle: Ek het dit vir julle gesê, en tog glo julle nie. Die dade wat ek in die naam van my Vader doen, bewys wie ek is. Hoofletters. Maar julle glo nie. En dan gee Jesus 'n baie harde antwoord. Omdat julle nie van my skape is nie. Julle, as Jesus nou vir hierdie skrifgeleerdes sê, die rede hoekom julle nie glo nie, nog steeds nie weet of ek die Christus is nie. Die rede dat die eenvoudiges weet wie ek is, maar julle wat so geleerd is en wys is en die manne van die tyd is, dat julle nie glo nie, omdat julle nie my skape is nie. Nou, kom ons lees net hierdie teks in konteks. Skape. Hierdie man het hulle self gesien as die herders van die kudde. Wat nog skape? Hulle is die herders, hulle vat leiding. Hulle moet die volk van die Here lei. Hulle is geen herders nie. En dan sê Jesus ook nog vir hulle, julle is nie eers my skape nie. Julle
Jesus is op dun ys hierso. Hy praat reguit met hulle. En dan gee hy die rede hoekom hulle nie sy skape is nie. My skape luister na my stem. Waar is ons herdertjie? Herdertjie rus bietjie. My skape luister na my stem. Ons herder het heeltyd gestap. As hy kom, eet, kom, loop agter my aan. By implikasie, 'n skaap van die Here, 'n lammetjie van die Here, is heeltyd ingestel om die Here se stem te hoor. Nou hierdie boodskap van môre is nie om te sê, die persoon is nou nie die skaap van die Here nie, daai persoon is nie 'n skaap van die Here nie. Die doel van hierdie boodskap is om te vra, leef ek soos 'n skaap van die Here? As hy die goeie herder is, leef ek soos 'n lammetjie wat my herder volg? En hier is die vraag, as ek nie sy stem hoor nie, hoekom is dit? Hoekom is dit? Is dit omdat ek uit my eie trots en arrogansie my ore toedruk en sê, la, ek wil nie hoor nie, ek wil dit nie inneem nie? Is dit uit bloot vrees uit? Ek weet die bekende sielkundige Jordan Peterson het altyd gesê in sy reis om tot geloof te kom, dat dit maak hom so bang om te sê hy glo. Dit maak hom so bang, want hy besef dat as hy dit sê, en is meer as net die klanke wat sy tong en sy lippe maak, dan beteken dit hy gaan sy hele lewe moet verander. Of is dit bloot dat ons net aandag afleibaar is? Ons is besig om na klomp ander stemme te luister. Toe ek so gesukkel het met my oor, en ek gaan na die audioloog toe, dan sit hulle sulke oorfone op jou ore. Dan vra hulle, kan jy hoor? Dan sê ek ja. En dan speel hulle praat van white noise, of agtergrondklanke. Sê ek kan nie meer hoor nie. Ek sukkel. Wat hou ons so besig? Wat trek ons aandag af? Miskien is ons so naby aan die dinge wat ons aandag aftrek, dat ons wegloop van die herder af. Familie, is dit nie baie meer wys om so na as moontlik aan die herder te bly, so na as moontlik agter hom aan te stap nie. Ek verkies om daar te wees. Die Here help hierdie fariseërs reg en sê, julle is nie my skape nie, want julle luister nie. Julle volg my nie. By implikasie vra vir jouself die vraag, vir wie volg jy dan? As jy nie die goeie herder volg nie, en let wel, ons maak onderskeid, nee, die goeie herder, wie volg jy dan? Die slegte herder, en wie is hy? Wees versigtig, die woord waarsku ons. My skape luister na my stem, ek ken hulle, en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die wat my Vader vir my gegee het, is die belangrikste van almal, en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ek en die Vader is een. Hoor julle hierdie idee van hierdie kraal, wat veilig is? Want hy word bewaak, beskerm deur die goeie herder. En niemand kan deur hierdie kraal kom nie. En die hek van hierdie kraal is ons Here Jesus self. Deur hom kom ons in hierdie kraal in, en niemand kan hier uitkom nie. Maar ook lei hy ons hier uit, en hy beskerm ons, terwyl ons sy dienswerk doen in hierdie gebroke, stikkende wêreld. Maar hy lei ons ook weer veilig terug. Die reaksie van die fariseërs spreek baie. Toe hulle hierdie hoor, en hulle word gekonfronteer met die vraag, na wie luister ons? Maar wie volg ons dan eintlik? Onthou, dit is tipies hoe rabbies daai tyd gekommunikeer het.
Hulle het vir mense raaisels gegee, vrae gevra, sodat jy self tot die antwoord moet kom. Ons praat baie keer van die aha-oomblik. En dis nie dat Jesus hierdie fariseërs verwerp en sê, gaan weg van my af nie. Hy lei hulle, hy tough love, verstaan wat ek sê. Julle is besig om een te volg wat nie ek is nie. Inteendeel, Jesus beskryf wat 'n lewe van 'n lam van die Here sal wees. Sy skape sal wees, as hulle tog net sal glo. Ek beskerm hulle, ek pas hulle op. Niemand gaan hulle wegvat van my af nie. Hulle het die ewige lewe. Hy verkondig God se koninkryk. En hoe reageer hierdie skrifgeleerdes? Vers 31. Die Jode het toe weer klippe opgetel om hom te stenig. Lees dit tot daar. Die Jode, toe hulle dit hoor, toe sê hulle, nou stenig ons hierdie man. Hoekom? Want in Engels het ons gewoonlik verskriklike mooi uitdrukkings. The truth will set you free. Maar ons sê sommer die waarheid konfronteer. Die waarheid maak jou naak. Die waarheid vra dat jy moet erken in nederigheid, Here, ek is 'n sondaar. Ek dien nie vir u met my ore nie. Ek luister nie na u stem nie. Dis nie u wat nie genoeg praat nie, u praat heeltyd. Dis nie u wat nie hard genoeg praat nie. Dis ek wat nie wil luister nie. En Here, ek dien u nie met my voete nie. Ek sê vir mense, ek volg u. Maar as hulle my volg, kom hulle nie by u uit nie. Here, vergewe my. Here, laat ek wees soos daai een skapie wat afdwaal, los die ander 99, kom soek my weer, Here. Bring my terug. En dan besef ons dat hierdie boodskap is 'n boodskap van genade. 'n Boodskap van 'n goeie herder met 'n gebroke hart vir elkeen wat nie op sy stem wil reageer nie. Ek wil afsluit. Ons het net nou aangedui, as van ons wat al 10, 20, 30, 80 jaar in 'n kerk is, 80 jaar se boodskappe hoor. As ons nou die rekenaar aansit, internet toe gaan, YouTube, ons kan 'n boodskap so kry. Daar is soveel boodskappe wat rondgestuur word. Almal van ons het toegang tot 'n Bybel. As ons steeds hier sit, en ons is nie passievol oor Jesus nie. As ons steeds hier sit, en die goeie nuus het nie meer geur vir ons nie. Dis nie meer vullend vir ons nie. Dis nie meer genoeg vir ons nie. Hoekom sit jy hier? Mag dit wees dat ons vandag in ons harte die Here antwoord. Here, ons sit hier, want ons het gesien. En as die wêreld nie saam met my wil dans nie, dan dans ek alleen in die reën. Maar ek het gesien. Mag dit wees dat NG Swakopmund gesien het, dat ons oë oop gegaan het, dat al dans die res van Namibië nie saam met ons nie, of die wêreld, dat ons dan alleen dans, en sê, Here, my redder en my God. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, ons is in 'n toksiese wêreld, waar dit veel meer populêr is om blind te wees, as om te kan sien. Veel meer gewild is, Here, om doof te wees, as om te kan hoor. Maar Here, U het ons harte aangeraak. Ons wil vandag reageer op die roepstem, Here. Ons wil weer die varsheid van die evangelie ontdek, die geurigheid van die goeie nuus. Here, ons wil die goeie herder volg, ons wil reageer op die roepstem. Help ons, Here, maak ons toegewyd. Ons bid dit, Here, in U groot heilige naam. Amen.